Lieve Millepark, mens mist dit om te sitten in die klaskamer, omringd door die medeparkies, en te dagdrum oor alles wat jy nog in die besige week moet doen. Deesdae sit ons nog steeds en dagdrum. Hierdie keer is ons net nie omringd door ons medeparkies nie. Daar is nie meer so baie om te doen nie, en daar is ook nie 'n klaskamer nie. Millepark, daar is nog net 2 weke, se vasbyt en deurdruk oor. Hou vas aan jou geloof, jou verhoudings met jou vriende en vriendinne, en jou menlou trots om jou deur hierdie tydperk te dra. Dan daarna sal ons elke struikelblok op 'n positiewe en kreatiewe manier hanteer, en saam as skool kan groei. Ons sien regtig baie uit na die volgende hoendervleisdeel. Binnekort, Millepark, sit ons allemaal weer saam in die klaskamers, en dagdroom oor die 5 rustige weke wat ons gehad het by die huis. Ek self op Thomas streef die hoogste na. Mis elkeen van julle verskriklik.